baie welkom, ook by hierdie geleentheid. Ons weet dat ons nou nie groot skare by hierdie geleentheid altyd het nie, maar dat ons een van die min gemeentes nog in die Weskaap is wat wel hierdie diens hou. En dat ons vanmôre vir 'n oomblik gaan stil raak. So 'n bietjie gaan terugdink wat het daar gebeur die dag by Pietrivier. Wie van julle wat al daar was, sal weet dat wanneer jy daar kom en daar beweeg en in daai sirkel van daai plek waar hulle die kamp opgeslaan het met die ossewaans, dat daar iets met 'n ou gebeur as jy daar beweeg. Dat 'n mens werklik die teenwoordigheid van die Here voel wanneer jy daar is. En ek wil hê dat ons begin deur vir oomblik ons oë te sluit en terug te dink aan daardie dag, hoe ons het ook al doen. Dis nie so maklik om onsself in te dinkie, maar vir 'n oomblik terugdink aan wat se belofte en die gelofte wat ons daar gemaak het en hoe dit vandag nog, watter effek het dit vandag nog en wat beteken dit vir ons vandag nog. Ons gaan 'n bietjie daarby stilstaan 'n bietjie later en 'n bietjie daaroor saamgesels vanmôre. So kom ons gee raak vir 'n oomblik so stil in die teenwoordigheid van God. Here, ons vind dit moeilik om onsself in die situasie van Pietrivier in te dink. Ons was nie daar nie, maar daar was manne voor ons daar wat in daardie oomblik tot God geroep het, voor dit reeds tot God geroep het. En u het gehoor. So ons vanoggend dan ook hier saam is om weer terug te dink aan die gelofte wat destyds gemaak is by Pietrivier. Dan wil ons vir mekaar sê en wil ons glo dat God 'n toevlug is in die nood. En dat U na ons luister. Amen. My tema, sal julle sien op die skerm, is presies dit wat ek nou ook in my gebed mee afgesluit het, die volgende skyfie wat vir ons sê, God is 'n toevlug in die nood. Ek gaan nie 'n spesifieke teksgedeelte nou lees nie, maar ek gaan, soos wat ek aanbeweeg, gaan ek 'n paar gedeeltes uit die skrif aanhaal om ook hierdie tema te bevestig. Nou, ek het bietjie gaan kyk en 30 jaar terug het prof Willie Jonker 'n berig in die Burger gehad waar hy oor hierdie gelofte dag skryf. En ek wil graag daarmee begin ter inleiding wanneer hy skryf: op gelofte dag roep ons met dankbaarheid in herinnering dat God op 16 Desember 1838 die gebed van die voortrekkers by Pietrivier in 'n krisisuur gehoor en hulle op 'n wonderbaarlike wyse bewaar het. Die geskiedenis van ons land is daardeur op 'n beslissende manier gestempel. Vir die Afrikaner volk is dit daarom 'n gebeurtenis wat die moeite werd is om te onthou en jaarliks weer in herinnering te roep. Die vraag egter op gelofte dag is: watter boodskap die gebeurtenis vandag vir ons het? Die antwoord op hierdie vraag, gaan hy dan voort sê, hy moet in die lig van die Bybel gesoek word. En dan is dit duidelik dat wat by Pietrivier gebeur het, maar net nog 'n bevestiging is
van wat die Bybel ons baie duidelik leer, dat God die hoorder van gebed is en die toevlug in die nood, vir wie ook al sy aangesig soek. Nou, ons weet dat Prof. Willie Jonker vechter was vir versoening ook tussen mense. Hy was die een wat destyds al rondom die rassekwessie in die kerk en die hele ding oor apartheid beklei het daarteen. Gesê, die kerk kan hom nie deur die politiek van die dag laat lei nie. Die kerk moet 'n stem wees vir mense wat as Christene saam een God aanbid, en het hy daai tyd al bekend gestaan as 'n liberalis. So wanneer Prof. Willie Jonker oor die goed skryf, kan die mens maar luister. Ek het ook sy autobiografie gelees destyds, wat aangrypende verhaal is, en hy was ook een van my dosente. So as hy die goed sê, dan is daar die vraag wat ek graag wil hê ons vandag by moet uitkom is, watter boodskap het Bloedrivier vandag nog vir ons? Mense vra, hoekom hou julle nog 'n gelofte diens? Dis mos nie meer gelofte dag nie, dis versoeningsdag. Dis nou iets anderste, en moet ons die aanbeweeg, en dit eerder dan op 'n ander manier doen nie. So die vraag is, hoe moet ons vandag oor Bloedrivier dink, oor hierdie gebeurtenis wat hier gebeur het? Want as ons kyk na die boodskap van gelofte dag, dan moet ons dit ook vandag nog hard en duidelik hoor. Wat van ons twyfel dat daar tans ook in ons land 'n noodsituasie is nie? Dit is onargumentbaar, of dit is nie eers om te oor te argumenteer nie. En dat ons eintlik van verskeie kante af bedreigings ervaar. En daarom is hierdie boodskap dat God ook in ons eie geskiedenis homself al vele male bewys het as die hoorder van gebed, moet dit vir ons op hierdie dag 'n groot stuk bemoediging wees. Maar weet julle, vandag is hierdie saak baie ingewikkelder as destyds. In die aard van die saak verskil die situasie van vandag in baie opsigte van dit wat by Bloedrivier gebeur het. Jy sien, die situasie van destyds was verseker baie ernstig, maar toch ook baie eenvoudiger as ons situasie vandag. As jy mooi hoor, daai tyd het dit gegaan oor 'n militêre geveg tussen twee groepe waarvan die uitslag ingrypende gevolge sou hê. Maar het jy al mooi daaraan gedink waarby die hele toekoms van die land tog nie heeltemal in die spel was nie? Hoor mooi, dit was 'n militêre geveg tussen twee groepe. Die uitslag was het ingrypende gevolge gehad, maar was die hele toekoms van die land op die spel toe dit gebeur het. Vandag is die situasie heel wat ingewikkelder en baie meer omvattend en ook baie ernstiger as destyds. Gelukkig gaan dit tans nie oor 'n direkte militêre geveg tussen twee groep nie, nog nie. Daar is nog gelukkig nog nie 'n derde burgeroorlog in ons land nie. Maar dit gaan tog om 'n situasie waarin ons intense konflik ervaar wat eintlik baie meer gewelddadiger is as die van destyds. Het jy al so daaraan gedink? Die gevaar wat ons land as geheel en al en al sy mense tans in Suid-Afrika bedreig, is baie groter as wat destyds die geval was. Ons probleme vandag is ook baie meer ingewikkeld as destyds. Ons sit met hierdie groot ideologiese teenstellings in die politiek. Daar is nou alweer 'n nuwe politieke party wat gestig is. Action SA, sien ek in die koerant. Weer wat 'n bepaalde ideologie gaan aanhang. Daar is 'n verskil van belange. Daar is hierdie opgehoopte frustrasie en wantroue en bitterheid en haat wat daar by mense is. Selfs vrees en onsekerheid maak dit eintlik fisies menslik onmoontlik om 'n uitweg uit ons situasie te vind. Menslik, fisies menslik onmoontlik om 'n uitweg uit hierdie situasie te kry. So dit is vir my duidelik dat 'n oorwinning van een groep oor 'n ander
soos wat dit destyds by Bloedrivier gebeur het, nie die antwoord is. Dit gaan nie werk vandag. Maar iedere uitweg wat vir alle mense van Suid-Afrika, alle burgers van Suid-Afrika saam 'n oorwinning sal beteken. Dit is wat ons land nodig het in hierdie tyd. Anders gaan ons mekaar vernietig. Ek sê vir julle, ons gaan mekaar vernietig en dan gaan 'n derde burgeroorlog uitbreek. As ons nie saam gaan soek vir 'n uitweg wat vir alle mense in Suid-Afrika oorwinning gaan beteken. Geliefdes, as ons dit besef, dat weet ons ook dat daar eintlik menslik boonnatuurlike wysheid en planne nodig gaan wees om 'n uitweg vir hierdie kritiese situasie in ons land te vind. Ons het God se hulp nodig. Ons sal by God moet gaan aanklop vir hulp. En gelukkig leer die Bybel vir ons dat ons met vrymoedigheid tot God kan nader en dat hy tot luister na ons. Jakobus sê so mooi dat die gebed van 'n gelowige 'n kragtige uitwerking het. En dat juis Paulus vir ons sal leer in Romeine dat ons met vrymoedig tot die Vader kan nader en dat die Gees selfs vir ons intree as ons nie weet wat om te bid nie. Die Bybel getuig deurgangs, deur die hele Bybel, dat God 'n toevlug in die nood is. Psalm 46 vers 2 sê, God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Nou, dit is die 83 vertaling. Hoor gou weer dat die nuwe 2020 vertaling vers 2. God is vir ons 'n skuilplek en 'n bron van krag. As hulp in benoudheid is hy altyd te vind. Dis nogal vir my ook weer mooi om dit so te lees. God is vir ons 'n skuilplek en 'n bron van krag. Hy is die bron van ons krag. As hulp in benoudheid is hy altyd, let wel, altyd te vinde. Psalm 7 lees ons in sy geheel word, Psalm 7 daaraan gewy om ons te vertel hoe God in verskillende situasies die hulpgeroep van sy volk gehoor het en hulle uit hierdie situasie uitgered het. En dan lees ons, die hele psalm kan ek nou nie lees nie, want dit is 'n lang psalm. Dank die Here, want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. Die Here moet hulle sê wat deur die Here vrygekoop is. Hulle wat hy vrygekoop het uit die hand van teestanders en byeengebring het uit alle lande van waar ook al. Dank die Here, want hy is goed vir sy ewige troue liefde. Jesaja 65 staan daar in die nuwe vertaling wat soos ons dit ken, voor hulle nog roep sal ek antwoord, vers 24. Terwyl hulle nog praat, sal ek hulle gebed verhoor. Die 2020 vertaling van vers 24 lui soos volg: nog voordat hulle roep, sal ek hulle antwoord. Hulle sal nog besig wees om te praat, dan verhoor ek hulle al. Dit is vir my 'n bewys dat soos wat ons as gelowiges besig is om te beweeg en te dink oor hierdie goed en te wonder wat is die uitweg, is God besig om na ons te luister. Is ons gesprekke eintlik gebede tot God? Here, help. Ons land is in 'n krisis. Daar's 'n noodsituasie en ons weet nie hoe om dit op te los. Ons kry dit nie self reg nie. Ek wil ook nie eers eintlik regtig altyd deel wees daarvan nie. As ek dit so hard en duidelik kan sê. Maar nou is dit natuurlik ook gevaarlik om hierdie beloftes verkeerd te verstaan asof God ons gebede altyd moet verhoor soos wat ons dit graag wil hê. Ons moet ook nie verwag dat God die situasie in ons land gaan verander sonder jou en my. Hy gaan nie sonder menslike inspanning en sonder ons eie gehoorsaamheid aan hom dit kan doen of wil doen. Maar gelukkig kan ons ons op God beroep en kan ons roep, want ons weet ons roep nie te vergeefs nie, want sy genade is oneindig groot en hy sal tot ons redding verskyn. Hy sal tot ons redding kom.
Maar soos dit tans is, voel dit vir ons en lyk dit vir ons asof God nie eintlik ons gebede hoor nie. So met ander woorde, wat moet gebeur? Ons moet eintlik besig raak met ernstige gebedsworsteling. Ons moet eintlik in 'n die van die charismatiese kerke hou daarvan om te praat van wat oorlog, gebedsoorlog, of hulle praat van wanneer jy ook in oorlog gaan in gebed in om by God te gaan worstel en te gaan stoei vir antwoorde. Dit is wat ons nou nodig het om helderheid te kry, om duidelikheid te kry oor wat is dit wat God vir ons wil hê. Wat is God se weg? Wat is God se pad wat hy ons wil loop hier in Suid-Afrika as burgers van hierdie land? 'N bekende voorbeeld hiervan is Psalm 22, waarin die digter sê dat hy bedags en snags tot God roep. Hy roep en hy roep, maar God bly weg. Hy is asof hy net eenvoudig God ver weg ervaar en glad nie kan kontak maak met hierdie God nie. En wanneer hoor ons hierdie psalm weer uitgeroep? Wanneer Jesus aan die kruis hang, roep hy hierdie psalm uit. My God, waar is jy? Kon jy my verlaat? Ek het jou meer nodig nou as ooit. Waar is jy? Die hemel is vir my gesluit. Dit is asof God nie wil ingryp in my situasie, in my nood nie. Dis die ervaring wat ons ook in ons land ervaar tans. Dinge is nie mekaar. Ons moet nou hierna 'n vergadering hou om te besluit oor hoe gaan die eredienste nou lyk verder. Eerste keer in my bediening dat ons sulke besluite moet neem. Maar dank God dat ons tot hom kan hulp roep. God is 'n toevlug in die nood. En tog weet ons ook dat God nooit doof hou vir die gebede van sy kinders nie. Die Bybel leer ons dat ons so moet bly glo in liefde. Dat ons moet bly glo in die goedheid van God. Romeine 8 sê vir ons baie duidelik dat alles weer ten goede sal meewerk vir die wat hy lief het. Wat beteken dit? God is aan die werk. Soos wat ek en jy hier sit, is daar 'n geestelike riem waarin God met sy engele en sy gees werk, as gevolg van die gebede en alles wat tot hom opstyg. Daar is die hele tyd aksie en beweging in 'n ruimte wat ons nie ken nie, maar dat ons weet dit is aan die gang. Daar is iets in die gebeur in die geestelike riem wat ons nie lekker verstaan nie, maar dat dit so is, weet ons. Dit gaan oor God wat homself aan die mens verbind het toe hy verbond met Abraham gesluit het. Hy gesê het, ek sal julle God wees. Van ewigheid tot ewigheid is u God, sê Moses in sy gebed daar Psalm 90. Ek kan stap op hierdie God. Hy het hom aan my verbind. Daar's 'n lewenslange verbintenis en ek moet daaraan vashou en ek moet glo dat hy hom nie gaan losbreek daarvan nie. Hy sal nooit nie. Ek en jy wil baie keer wegbreek uit hierdie verbondheid stap. Omdat ons baie keer wil moed opgee selfs op God. Ons moet ook bly glo in die geregtigheid van God. Dat God 'n regverdige God is. Dat hy sien wat gebeur. Die wêreld kyk na ons en hulle lag en sê, maar wys vir ons julle God, want julle God is totaal afwesig. Waar is julle God? As julle vir ons hom kan wys, sal ek hom dalk ook aanbid. Maar kyk hoe lyk dit. Bette Midler het destyds 'n lied gesing. From a distance, God is watching us. Ek weet nie wat sy met die lied bedoel het nie, maar vir my as gelowige weet ek dat God nie net van 'n afstand af besig is om te kyk wat hier gebeur nie, want in sy seun het hy mens geword, ons vier dit by Kersfees, en hy het verder gegaan, hy het sy gees vir ons gestuur, sodat sy gees ook in ons kan wees, en dat ons dit kan glo, dat ons kan glo in die liefde, kan glo in God se goedheid, in God se genade, in sy geregtigheid, en dat hy die helper in nood is, want hy moet sy naam gestaan doen. Hy kan nie iets anders wees as wat hy, wanneer hy vir Moses sê, gaan sê vir die farao, ek is nie. Jabé, ek is. Selfs as ons eie weg wil kies, sal God ons elke keer weer terugbring op die weg wat hy wil hê ons moet loop, al verstaan ons. Solank as wat die evangelie van die kruis
en die opstanding van Jesus Christus in die Bybel opgesteken staan, moet ons bly glo dat God in die geskiedenis verlossend besig is om te werk en ons gebede te verhoor. Al gebeur dit nie op 'n manier soos wat ons dit graag wil hê nie. Al gebeur dit tans op 'n manier wat ons nie verstaan nie. Gaan dit dalk later tot ons deurdring dat God die beste weet. Sy manier is altyd die beste manier. Die afgelope maand terug ontmoet ek 'n Zulu vrou, Tembi. 'N aangrypende persoon wat 'n diep indruk op my gemaak het. Sy kom uit Natal uit. Soos ek sê, sy's 'n Zulu vrou. Hoogs intelligent, 'n pragtige kind van die Here en 'n stryder vir dat die kerk van die Here Jesus Christus, dat gelowig is, sal versoen en sal saam besef dat ons 'n krag is wat sterker is as enigiets anders. En saam met ek haar begin, het ek saam met haar begin beplan vir 'n geleentheid wat vandag sou plaasvind hier by die ou hawe, en ongelukkig het die munisipaliteit dit toe afgekeur omdat die goed nie betyds ingedien is ensovoorts nie, waarin sy 'n groot geleentheid wou reël om vir al die verskillende kerke en die gelowiges van Hermanus by mekaar te kry om te sê, ons moet 'n Love Global Movement begin. 'n Love Global Movement. Dit is haar passie, dit is haar visie vir Suid-Afrika. En sy sê vir my, weet jy, Kornei, hier op Hermanus moet dit begin. Want jy sal gehoor het dat gelowiges begin te praat om te sê, Hermanus en die suidpunt van Afrika moet die geboorteplek wees van God se liefde, en waar mense begin vanuit die suidpunt van Afrika begin beweeg vir die Here en dinge begin gebeur op 'n baie groter vlak as wat ons voor kan sien selfs, sodat God kan beweeg in ons land en op in Afrika. En ek het my mond het oopgehang. Ek het na hierdie vrou so te luister. Almal weet ek het eerste besoek was ons 3 ure besig om te gesels. En hierdie vrou het my geïnspireer. Sy het my gehelp om bietjie wyer te kyk as my eng verstaan van die geskiedenis van Suid-Afrika. As ek die dringendheid by haar sien, hoe graag sy wil weet in hierdie kerk sou wil om te luister na haar erediens. Die behoefte wat sy het, dat Hermanus sal opstaan vir die Here. Dit het my geïnspireer en geënergieer. Dit gaan beteken dat ons gaan begin rus en vrede kan kry in ons land. As ons gaan begin om juist ook oor die grens heen ander Christene, kinders van die Here raak te sien, wat passievol is vir God en vir sy saak en vir sy kerk hier op aarde. So as ons bid om God se hulp in hierdie kritieke uur, mag ons dit doen in die geloof dat hy wat alles weet, ook beter as ons weet, hoe die toekoms van sy koninkryk in hierdie land en die welsyn van alle mense in hierdie land die beste bevorder kan word. Ek wil afsluit met die gelofte en ek wil hê dat julle daarna sal luister en dat ons weer opnuut daardeur geïnspireer word. Ons die dag en die datum elke jaar as
se dam dam. Soos die Sabbat sal die Heer bring. En dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig, waar het om behaag. En dat ons aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daarin moet deel, tot nagedagtes, ook vir die opkomende geslagte. Van die Heer van sy naam sal verheerlik word, deur die roem en eer van oorwinning aan hom te geer. Van die Heer van sy naam sal verheerlik word, deur die roem en eer van oorwinning aan hom te geer. Hier staan ons voor die heilige God, gelofte aan hom te doen, en gelofte aan hom te doen, dat as hy ons beskerm, en ons vijand in ons hand sal gee, dat ons die dag en die dag en elke jaar as die dag dag, soos die Sabbat sal deurbring, en dat ons een huis tot sy eer sal oprig, waar het om behaag. Aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daar moet deel, tot nagedagtes, ook vir die opkomende geslag. Van die Heer van sy naam sal verheerlik word, deur die roem en eer van oorwinning aan hom te geer. Van die Heer van sy naam sal bewaar in hierdie land. Maar Heere, ons kan nie meer passief sit en wacht dat iets moet gebeur nie. Want God is 'n toevlug in die nood. Dankie dat ons ook ons oë kan opslaan na die berge en weet dat ons hulp van God kom, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat in, tot in ewigheid nooit sy die werk van sy hande sal los nie, wat nooit in der ewigheid vir jou en vir my as sy kind sal los nie, wat in hierdie kritieke uur deeglik bewus is van ons stryd, maar dat ons sal inval by Godse plan, mooi sal luister oor die weg wat God wil hê ons moet inslaan. En daarom bid ek nou dat die genade van ons Here Jesus Christus vir ons elkeen genoeg sal wees in hierdie kritieke tye. Dat die liefde van God ons sal dring na mekaar toe, ook na die vir wie dit moeilik is om lief te hê, ook na die vir wie dit moeilik is om te bid in hierdie tyd. Dankie dat ons dit kan gaan doen binne die kragveld van die Heilige Gees. Gaan nou met sy vrede, want die vredevors is hier. Amen. Baie dankie, en ek hoop julle het 'n wonderlike dag verder.